Goeiedag almal, dit is Theo. U weet, die doelwitte en die waardes van ons lewens moet gefundeer wees op die beginsel van groei. Ons moet in alle opsigte ontwikkel. Ons moet groei, liggaamlik, emosioneel en ook geestelik. Anders kan ons nie suksesvol wees in wat ons ook al doen nie. Die Here praat met ons daarvan uit 1 Korintiërs hoofstuk 3 van die absolute noodsaaklikheid om te groei en nie om 'n klein kind of 'n klein seentjie of 'n dogtertjie in ons lewens te bly nie. Hy sê, ek het julle met melk gevoed en nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie en julle is nou nog nie daartoe in staat nie. Psalm 92 vers 13 tot 16 leer ons van groei, die noodsaaklikheid om te groei, om te ontwikkel. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van ons God, en in die grysse ouderdom, luister hierna, sal hulle nog vrugte dra en hulle vrug sal vet en groen wees. Die woord groei is die Hebreëse woord saga, wat beteken om na bo te vergroot, geestelik, emosioneel en liggaamlik, en om te vermeerder in intelligensie, in persepsies, in emosies en wat ons ook al doen. Vers 13 sê dan die regverdige sal groei soos 'n palmboom, hy sal opgroei soos 'n seder van die Libanon. Palmbome in die Bybel spreek van voorspoed, dit spreek van geluk en standvastigheid en ook van inherente krag. Die Here gebruik sederbome in hierdie proses van groei, omdat 'n sederboom ondeurdringbaar is vir insekte. Die sap van die boom maak die hout uiters sterk. Met ander woorde, hy praat van dit wat hier binne in ons lewens aangaan, ons hart, ons denke, ons persepsies, ons optrede, ons aksies en reaksies. Met ander woorde, groei vir ons as kinders van die Here dui dus op krag, op sterkte, op geluk, ondeurdringbaarheid, op voorspoed en standvastigheid. Psalm 1 vers 3, en jy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat jy doen, voer jy voorspoedig uit. Kan jy sien? Dit is uiters belangrik dat ons moet groei in ons menswees. Ons moet groei in ons standvastigheid, ons krag, ons sterkte, ons vermoëns en ook ons geloof en ons verwagting. Want alles wat jy doen, sal jy voorspoedig uitvoer, sê die Here. Weet maar, daar is dinge, daar is prosesse van geestelike groei wat grootliks bepaal hoe ons groei en of ons groei. Ek kom ons praat so 'n bietjie môre oor dit wat ons geestelik laat groei, om te ontwikkel, om soos 'n palmboom en 'n sederboom in die hand van die Here te kan wees. Dankie Here, U wil ons suksesvol maak. Ons eer U daarvoor. Help ons om te groei en om te ontwikkel soos 'n palmboom en 'n sederboom. Amen.